Wel, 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 meneer. Maar wat is er zien? Middag, kapitein. Het ons te vinnig geruim. Licentie? Ik weet het. Is jou right now, man? Je licentie is in jou beersie, Piet. Ja, ach, shit, natuurlijk. Wat bewe jy so? Voedselvergiftiging, kaptein. Van gisteraand se vleispastei. Ek praat nie met jou. Wat doen jy? Ry. Chill, my bro. Dis wat jy doen as jy die kop sien. Wat doen ons nou? Gaan langs de stop. Sy aandag probeer aftrek. Is jy mal? Hou jou bek! So wat het jy lê agterin? Ek en my neef trek af Kaap toe, kaptein, soos my klere was goed. Hy soort van ding. Ek is nie jou kaptein nie en ek praat nie met jou nie, ek praat met hom. Maar jy lyk my lekker tens. Ga jy vir sê wat aangaan? Oom, ek was maar net bietjie siek gisteraand. Siek gewees, joh. Wat het jy agterin? Hy skies toch. Jy is wel gel. Knou daar by julle. Gaan jy vir sê wat jy agterin of moet ek self kyk? Ons is al klaar laat. Kan ons nie hierdie besigheid op 'n ander manier uitsorteer nie. Meneer, terug in julle voertuig. Môre, môre. Ons is net op soek na aanwysings. Stop net daar. Sit neer jou wapen. Sit jy joune neer, hond. Want jy skiet nie, Bas. Ek soek die moeilikheid nie, ouwens. Ons haal allemaal diep asem. Sit neer jou wapen. Oké, okay. Stadig. Bas. Jay, maak op achter. Luister, van die kar. Hou my kar so wat hou jou bek! Asseblief, ek swoer ek sal nie 'n woord sê nie. Van die kar, brand hom af. Doe net wat jy wil. Bosman, wat die fok? Hoela, sy belt. Ons die baie tyd hier. Bind hom vast, gooi een sak oor sy kop. Vat sy kar, rij achter ons aan. Wat beter wikkel. Wat gaan jy met hom doen? Jy sal sien. Gaan jy hier blij? Wacht tot die rest van die kaps kom. Jy nooit die fucking werk gegeet nie. Dis regtig jammer. Jy weet, is my eerste keer. Ek sal regmaak. Ja, jy sal. Draai daar vooraf. En sit jou flikker aan, dan kan die rest van die ouens ook weet wat aangaan.
ou grote. Wat soek jy alleen in die pad, hm? Dit kan gevaarlik raak, jong. Kom. Hy is swaar. Go! Maak hem los. Maar die zak af. Piet! Ja? Krijg een gat hier. Alsjeblieft, los mij net. Alsjeblieft. Bula, breng zijn wapen. Jij houdt jouw bek of ik schiet om af, heet jij mij? Heet jij mij? Ja. Geef een Piet. Piet. Kan je skiet? Ja. Ja, toe, wijs mij. Skiet uit, klop. My fuck, Piet, twee handen. Je zegt, je kan skiet. Ik heb het al gezien we lopen. Op die TV. Ja. Mijn lieve fok. Die safety is nog aan. Nou, is afstand een beetje bij om je binnen skiet uit klip. Go.
keer. Weet, hier is alles jouw schuld. Ja. En je hebt het recht gemaakt. Ja. Misschien dom. Alsjeblieft. Alsjeblieft, ik zweer. Bosman, nee. Wat stel jij voor, AJ? Hè? Kom, wees jij die baas. Wat stel je voor? Ek, alsjeblieft. Hoe kom Bindus om net vast, nie? Hy het Klaans gesigte gesien. Ek en Baz het reeds kriminele records. Ek sê mos, ek sal niks sê nie. En jy glo hom seker? Nee, ek. Fok, Bosman, dit was nooit op jou agenda nie. Wat was op jou agenda? Gebruik papi se trust geld om die tip te koop. Zolang jij jouw handjes net niet hoef vuil te maken, hè? Wat was op jouw agenda? Je weet, ik is niet zo, nie. Hoe is je dan? Hier is je baas. Wil je dit vergeten, nie? Piet. Piet. Standa. Skiet dom, Piet. Wil jy terug gaan na mami toe? Wil jy vir my werk? Wil jy 'n man wees? Wat skiet hom dan? Nou. Boze wereld, Emma. Vol boze mensen. Baz, Jay! Kry af! Je vecht die veldslag wat je kan winnen. Als je niet kan winnen, dan val je terug. Geen geweld, alsjeblieft. Geen geweld, nie. Geen geweld, alsjeblieft. Kom, Makini. Praat. My kar het gebreek. Is jy alleen? Is jy alleen? Wat dan? Shut up! Als je woord zegt, snijd je op je hoofd. Mijn zoon. Kom. Alsjeblieft! Sy is deel van die gemors wat jy veroorsaak het. Ek is regtig jammer.
Stop. Jy gaan betaal weer. Ek kan nie. Vandag word jy 'n man. Weet sy kar het gebreek. Sy moes die skote gehoor het. Toe, Piet. Doen met jy met doen. Wag. Jy ook nou een probleem. My ma het my geleer, mens mors nie met kos nie. My man moet eet ook. Ek daar gevang. Ek eet eerste. Meneere, meneere. Soveel honger. So min kos. Sien jy kans, Piet? Jy, call it. Kop of stert? Kop. Altijd. Een voorwaarde. Die een wat eet, gaan nou met skiet ook. Is jy in? Dit sit nie in sy broek nie. Ek verdien hierdie bosman. Geen kans. Miskien wys ons ander finansierder wat regtig in hom steek. Deel ek sin. Kom, Woody. Wat, AJ? Wat is die verskil? Kom, sê my. Kom. Sê my. Nou. Sorry, Jay. Luria. Wat is haar naampie? Skarabog, jy gaan verseker my praat. Hierdie werk op haar. Doofie binnen. Hm? Wil jy oogie verloor? Emma. Emma. Wat is een mooie naam. Oula. Jy mors met tyd. Kom, Emma. Kom, speel bij mij. Nee. Kom. Nee. Kom, ja. Nee. Nee. Ons kyk hoe lyk jou lyfie. Nee. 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 Thank you.
Alles is een wapen. Twee meter. Twee donders een meter en je kan hem niet vrek skiet nie. Vat jy sy kar, ry hom terug en moet het asjeblief jou op fok nie. Maak klaar met die girl. Ons ry oor 10. Het sleutel gekry. Jy's 'n moroon. Kry haar. Nou. Dis nie my skuld nie, as Piet. Shut up! Piet, bring die radio's. Elkeen vat een op kanaal 4. Pers J vat die kar, kyk of sy nie terugpad toe is. Julle twee op hy koppie. As hulle iets sien of hoor, roep dit in. Piet, die radio's. Onthou tog om dit goed aan te sit. Let's go.
call cannot be completed as dialed. Please check the number and dial again. Kar is nog hier. Maar sy het haar foon saam met haar gevat. Daar is sy nie. Is Emma Leroux. Sy is 26. Volgens haar kar se registrasiepapiere sy van Stellenbosch af. So sy is nie van hier nie. Lyk soos iets het elkaar sy boot uitgehaal het. Hou vas. Lyk soos sy oor die pad is, in die veld in. Jay. Beter kom. Ons weet waar sy is. Sê vir Jay met ons kar bring. En haar kar. Ons het nie nou genoeg tyd om die beach se kar te sleep nie. Ons moet daar kry voor sy by haar plaashuis uitkom. Almal pad toe. Ons kry julle by Bas. Bosman. Wat? Ek kan ons spoorvat. Hoe nou? Jy weet mos, ek het 'n paar jobs probeer. Ek het hierdie veldwagterkursus gedoen. Ek kan spoor sny. Wil jy nou meer? Piet Verdriet is dalk net bruikbaar. Kom. Draad. Toe daai kant toe. Is jy seker? Ek hoop jou spoorsny is beter as jou skiet. Ek seker. Bas, vee jou spore uit. Ons wil hê jy moet die boer verbykom en begin rondsniffel. As jy klaar is, dan kom julle. Ons moet, manne. Thank you.
is wat ze die kar uitgevat het. Stap, toeristen. Die laat die sporen weggeveer. Ja. Die pad is goed. Hier help ons niks niet. Want en nou, Piet. Hier kan toe. Sy het net 'n paar goed gevat. Sy seker al klaar moeg. Mooi, dan kan ons hom makliker vang. As hy gaan dors word. Hy borrel wat sy laat val het. Ek dink sy het water kom soek. Vir 'n kar. Dit beteken sy het die water by haar gehad nie. En ek het gedog jy's net nog 'n ryk gat se seun wat soek vir 'n paar cheap thrills. Maar ek dink sy's bang. Sy's moeg, verdwaal en sy's dors. Die drasse gaan aan die mekaar maak. Sien daai twee spoor. Dis wat sy gaan vat. Maar dit is makliker en sy gaan hoop dit vat aan haar mense op water. Ons sal sien hoe slim jy werklik is. Maar nog een probleem. Ons gaan ook water nodig hê. Jy was reg. Gaan beter ontwikkel. Emma! Emma! Daai kant toe. Ek dink sy gaan op die tweespoorpad bly. Dis interessant. Hoekom? Miskien is dit disoriëntasie. Sok, hier paniek.
Mooi. Ja? Jacques, man is in de kou. Hai. Zeg me dat je nog nog even het karikie. Waar had je hem gezien? Ja, hij is op die Bokpoortpad, zo 20 kilometer van die tier af. Maar lijkt me zijn engine moeilijkheid. Ik zie hem nergens. Ik kom. Oké, zie je dat? Ah. Het is die moeilijkheid veroorzaak. Nie nou in ons oor kom klaar nie. Die girl is die stupid die. Sy weet ons jag haar. Moet nie met my neek nie, Piet. Ek neek nie met jou nie. Kyk, sy het 3 stelle spore gemaak. Hier, hier en daar. Ons sal al 3 moet volg. Sy beweeg nog die hele tyd in 'n algemene rigting. Dis daai kant. Jy dood seker daarvan. Hè? Ken jy 2 spoorpad teorie? Dis wat ek sou gedoen het. Jy is nie sy nie. En jy is glad nie so slim as wat jy dink nie. Ons het die radius. Ons split op. As jy haar kry, roep dit in. Okay. Jy is so seker van haar rigting. Vat jy en Boela die spoor. Pas Jay hier af. Ek kan Piet sal die invat. Gebruik die radius as jy iets sien. En maak gauw. Voor die hele bezigheid vrot raak. Wat doe je nou? Bosman het gesê ons moet inloop. Bosman het gesê. Nou vat jy skielik orders van hy syke af. En dis precies hoekom ons nie kan kans vat nie. Kom ons gaan maak iets seker. Dis al. Water is lewe. Water is oorlewe. Veel water kan jou siek maak, kan jou starig maak, swak.
Nicola. Wat, sy is myne. Wat bekeer jou? Jy dink is fijn om tik te verkoop aan skoolaities. Fokke hulle lewe op makkelijk hulle lekker stadig doen. Maar as ek met die stadslied verspeel, dis te erg. Voor vakker is hy, is 'n krimineel net soos die rest van ons. Maar as jy jou handjies wil skoon hou, is dit okay. Maar ek gaan afsoen toe en ek gaan bietjie met haar speel. En vat in haar radio. Fokke, Boela, ek ken jou nie meer. Jy het my nooit geken nie. Jy het nooit probeer nie. Ek het te veel fucking daddy issues. Sê, jy blij? Geef me net zo 10 minuten. Dankie, Manny. Dis die minste wat ek kon doen. Ek sê jammer oor die omstandighede. Van gesê, kom ons koop vir jou nuwe kar. Maar toe wil sy Indië toe vir karma of iets. Alles is presies soos ek het gekry het. Iemand het die spore gevee. Vaderland. Maar hoekom? Wat? Vijf, dalk 6 maands. Hulle is hier oor. Emma ook. Jacques, ek dink ons met die polisie bel. Ek dink jy het gaan help nie. Vaderland, wat bedoel jy? Ten eerste, sy is op pad huis toe. Dis wat, 40 kilometer? Min of meer. Sy ken hierdie wêreld soos die palm van haar hand. Bel die polisie, Jacques. Die engine's cut. Die verkoeler se water het al weggesuiver. Dit moes al meer as 'n uur terug gewees het. Die polisie gaan sukkel om in te haal. Dit is rowwe terrein hier.
try iets en ik zweer ik schiet jou. Maar wat gaan we ons doen? Ze heeft mijn seun zijn rugzak gevat. Ze heeft tijd gehad om te denken, om voor te bereiden. Ons moet iets doen. Ik heb gedaan wat ik kan, Mani. 10 jaar geleden. Gooi die water. Daai! Maak toe die bottel en gooi dit hier. Kom. Kom. Jaar geleden. Ik heb haar alles geleerd wat ik weet. Van sy so groot was. Militaire goed. Ja. Jy weet, spacemachte, Ricky. Ja. 10 jaar is een lang tijd. Ja. Misschien te lang. Niet te dom voor een fucking stadsgirl, nie, nee. Wat nou? Het jy gedink ons tyd gaan nie gebeur nie, Scarabol? Huh? Fight opzet niet, hè? Huh? Alsjeblieft, je kan nog wegkomen. Alsjeblieft. Oké. Okay. Het is een boze wereld, Emma. Er zijn zekere dingen wat mensen en dieren van. Oorlog, gierigheid, welis. Erger als dieren. Relax, relax. Hey, hey, hey. Shh. Het kan lekker ook. Alsjeblieft, ik wil je niet zeer maken. Jij wil mij niet zeer maken, ja? Nee, ik wil haar groot. Trek het je kleren. Kijk van mij, moet ik je weer slaan? Dan trek ik het veel uit. Oor en oor, ek het jou gesmeek. My pa was reg. Sommige mense is erger as diere. Van Jacques Leroux. Van 1 verkenningscommando.
Ek voorstel met die monster die gerand is in my kat. Ek hoor weer daar die stemme. Destijds het gedink, het is woede. Oor haar ma en die kanker. Verbeter, gefokus, kwaad. En een soort natuurlijke aanleg vir die hand-tot-hand gevechte. Die selfverdediging. Vir veldkuns. Maar nie vir vuurwapens nie. Lig op die geweer, Emma. Ja, ons dag gekry. Skiet haar, ek kom. Het is nie so eenvoudig nie, Bosman. Wat? Boela waar eers. Hy is vooruit en nou antwoord hy nie sy radio nie. Kan jy hom sien? Nee, maar ek kan haar sien. Boela, wat de fok doen jy? Ek zweer as jy hierdie dag gaan opwaas. Sy het weer begin loop en ek sien nog steeds nie vir Boela nie. Kry hulle spore, nou. AJ, skiet daar. Hoor jy my? Dis toch daar. Ga nader jou, idiot! Jay, hoor julle? Ons is op pad. AJ! AJ! Ek hoor jou.
gaan bel die polisie man. Sê hulle moet die chopper bring. Ek gaan nie voor donker hier wees nie. Wat gaan jy doen? Sy gaan dorsvoort in die rete. Ek gaan al die watergate toe ry. Dis al wat ek kan doen. En as die ouens al vang, Jacques? Seker nie onmoontlik. Maar miskien, as hulle haar kwaad maak, as hulle haar te ver kan dryf, miskien onthou sy om verwoed te wees. Miskien onthou sy alles. Jolie vergeet nie, dit sit nog alles daar. Hoop jy is reg. Ek ook. Bula is dood. Wat sê jy? Ek sê, Bula is dood. Sy het op het een mens doodgesteek. Jou idioot, vir wat het jou om alleen laat gaan? Sy is sy geweer gevat. Bula is sy geweer. Het jy gehoor wat ek gesê het? O, nog een ding. Ek was reg. Sy is nie verdwaal nie. Sy beweeg nog die hele tyd in een rigting. Sy is nie by ons dink die bos van. Hy is 'n Maroon. Sê asseblief vir my, jy sien Bula se radio naby jou en dis kom jy alles uit pas syne. Jou naam is Bosman, hè? Geweer in 'n radio. Oor 4 ure gaan ek die polisie bel. Julle sit se 2 ure van julle kar af. So dit gee julle 2 ure voorsprong. Dalk wil julle dit gebruik? Ek gaan jou stadig laat vrek, bitch. Jy moet my eers vang, bitch. Hey Jay! Skiet 'n skoot af wat ek kan hoor waar jy is. En blijf van die radio af! Sim toe. Ah.
Daar is hy. Sy verdiende loon. Idioot. Kry hulle spoor. Hyso. Wag. AJ! AJ! Praat met Ja, meneer, bitch. Vier om te gaan. Ek gaan nou baie seer maak. Wat gaan aan met jou, Piet? Ek voel nie lekker nie. Ek dink is die water. Ah, jy beter ons hier ophou nie. Kom, kom!
Ons maar. Daar. Het ja. Ons zal zien. Zij is vastgekeerd, ik cover jullie. Als zij move, schiet ik haar frek. Zij heeft 2 guns. En ons heeft 5. Jesus, Piet, jy is een useless donor. Het is die water. Ek voel het ook. Roer jylle gatte, dat ons hierdie gemors kan klaarmaak. Go! Als hij schiet, is een fucking meisje! Thank you.
Piet, as jy nie nou jou shit by mekaar kry nie, dan los ek jou net hier, hoor jy my? Ek wil niemand seermaak nie. Ek is die een wat hier nie wou skiet nie, onthou jy? Is jy daar? Ek het nooit bedoel om. Ek was net die drywer. As jy daar is, sê net. Ek sê jy laat gaan. Asseblief. Ek maak die mense seer nie. Ek sê pasiefis, asseblief, moenie my doodmaak nie. Ek sal hardloop. Ek sal net weg hardloop. Ek beloof vir hom op my ere woord. Daar lê my gun. Ek kan niks doen nie. As jy ophou hardloop, skiet ek jou. Ek beloof vir jou. Jy kyk nie eens na daai geweer nie, verstaan jy my? Piet, wat gaan aan? Baz. Jay, Pete. Hey, Tila. Thank you.
man! Ze bang met de meisje te verkleinen. Ik zie haar wees. Waar meisje recht. En ik kom bij ze naar het van. Kombuiswerk. Strijk. Net in om te gaan, bitch. Hulle was vervangbaar. Nou is hy meer vir my. As jy wil leef. Maak my dag, Poplap. Die teken. Jy moet die teken haat. Jy moet hom vol doodmaak. Hier binnen.
hemel. Eindelijk herskiet vandaag. Het is hoog tijd.